Ja nee, kyk, hoop in 'n tyd soos hierdie is nie goedkoop nie. Hoop in 'n tyd soos hierdie is 'n skaars item vir baie, skaars konsep, 'n konsep wat baie moeilik is om te leef. Ek weet nie van jou nie, ek ken 'n klompie mense wat baie baie siek geword het in hierdie tyd. Ek ken 'n hele paar mense wat oorlede is in hierdie tyd as gevolg van hierdie virus, en dis sleg, dis swaar, dis moeilik. Dit raak 'n mens se hart baie baie diep, en ek glo jy's ook geen uitsondering in terme van jou bewustheid en ken van iemand of meer as net iemand in hierdie tyd wat swaar trek, weens siekte, maar nie net fisies nie, ook emosioneel swaar trek, en ek dink dis min of meer almal van ons. Maar weet jy, die wonderlike hoop is daar. Hoe kan ek dit sê? Daar is hoop. Weet jy wat? Jesus leef. Jesus leef. Die kruis is verlede tyd, dis 'n afgehandelde werk. Die graf is leeg, dis 'n afgehandelde werk. Maar kom ek lees vir jou 'n vers uit die Ou Testament waar die volk baie, baie swaar gekry het. In klaagliedere, terwyl die naam van die boek sê al klaar vir jou. Klaagliedere 3 vers 21. Maar dit sal ek ter harte neem, en om die rede bly ek hoop. Nou wil ek jy moet mooi luister. Om die rede bly ek hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Daar's geen einde aan sy ontferming nie. Dit is elke môre nuut. U trou is groot. Hoor, drie goedjies. Die liefde van die Here, daarom sal ek hoop. Want die liefde van die Here verander nooit. Die liefde van die Here raak nooit minder nie. Dit raak nooit op nie. Daar's geen einde aan sy ontferming nie. Weet jy, dit is nie as my omstandighede negatief draai dat God ewe skielik sy ontferming van my onttrek het en ewe skielik is hy ver van my af nie. Nee, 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 nee. Die tweede wat ons hier lees is, daar is geen einde aan sy ontferming nie. Jy sien, dit is nie asof wanneer jou omstandighede negatief is, negatief draai, dat God sy ontferming, sy omgee, onttrek aan jou nie. Nee, nee, dis glad nie die geval nie, dis glad nie waar nie. En dan die derde ding wat hier staan is, u trou is groot. God se getrouheid staan oor jou lewe geskryf. Sy faithfulness, sy getrouheid. Dit is die een ding waaraan ek en jy kan vashou. En dit gee vir ons hoop. Sy ontferming, sy liefde, sy trou. En dit is onafhanklik van jou omstandighede. So hierdie drie goed word nie bepaal deur my en jou omstandighede nie. En daarom kan ons altyd hoop hê en altyd bly hoop. En onthou, daar was 'n kruis en die graf is leeg. Ons kan, ons mag en ons moet hoop.